Wanneer ons praat oor die boek Openbaring, moet ons eers vra watter soort boek is dit? Soos baie ander boeke in die Nuwe Testament is Openbaring in die vorm van 'n brief geskryf. Dit het 'n tradisionele begin, middel en afsluiting, net soos die briewe van Paulus, die briewe van Petrus, Jakobus en Judas. Byvoorbeeld in hoofstuk 1 vers 11 word dit duidelik gesê dat die brief gerig was aan 7 spesifieke gemeentes. Hierdie gemeentes se name was Efese, Smyrna, Pergamus, Thyatira, Sardes, Philadelphia en Laodicea. Die einde van die boek klink ook soos 'n tipiese Bybelse brief. Dit sluit af: "Die genade van ons Here Jesus Christus wees met julle almal." Net soos ons Paulus se briewe en selfs die boek van Hebreërs word dit afgesluit met 'n seënwens. Wat leer ons hier uit? Die heel eerste stap om Openbaring reg te verstaan is om raak te sien dat dit 'n brief was aan 'n spesifieke groep Christene wat spesifieke behoeftes gehad het in hulle tyd. Dit beteken ons moet eers vra hoe sou die eerste lesers dit verstaan het en wat het dit vir hulle beteken? Eers daarna kan ons vra hoe pas ek hierdie waarhede in my eie tyd toe? Net soos ons doen met enige ander Nuwe Testament brief, so moet ons verantwoordelik wees met die boek van Openbaring. Anders kan ons baie maklik by verkeerde idees uitkom. Volg my as jy meer wil weet, deel hierdie met jou vriende.